Jesaja 55 vers 11. So sal my woord wees wat uit my mond uitgaan. Dit sal nie leeg na my terugkeer nie, maar doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek dit stuur. So die Here se woord kan nie misluk nie. Wanneer jy dit in geloof spreek, dan doen dit waarvoor die Here sy woord gestuur het. So, die Here se woord is nie 'n voorstel nie. Dis 'n bonatuurlike krag. Wanneer hy praat, reageer die skepping. En wanneer jy sy woord in geloof spreek, word dieselfde krag deur jou mond vrygestel. So ons skrif vandag openbaar 'n goddelike waarborg. Die woord van die Here sal nie leeg terugkeer nie. Dit beteken sy woord kan nie in geloof uitgaan en leeg terugkom nie. Dit sal bereik wat die Here wil hê dit moet bereik. Dit sal slaag in die taak waarvoor hy sy woord gegee het. Maar hier is die sleutel. Jy moet die woord praat. Dis nie genoeg om 'n Bybel te besit, 'n vers te highlight of in stilte te glo nie. Geloof neem aksie deur jou stem. Dit verkondig wat die Here beloof het. Dit roep dinge wat nie is nie asof dit is. Dit stuur die woord soos 'n goddelike missiel na jou omstandighede. Ek wil dit weer sê. Die woord wat jy in geloof sê, stuur die woord soos 'n goddelike missiel na jou omstandighede. So, jou woorde is nooit neutraal nie. Hulle aktiveer of die hemelse plan of echo die nederlaag van duisternis. Wanneer jy die Here se belofte met geloof verklaar, verlaat die woord jou lippe en begin werk. En dit sal nie leeg terugkeer nie. Dit keer terug met resultate. Genesing sal manifesteer. Vrede sal ontstaan. Voorsiening sal kom. Kettings sal breek. Hoekom? Want sy woord werk altyd wanneer dit in ooreenstemming met die hemel gespreek word. Kom ons bid. Vader, ek dank U dat U woord lewendig, kragtig en effektief is. Ek kies om U woord te spreek en nie my gevoelens nie. Ek glo U beloftes werk in my lewe, selfs al sien ek dit nie. Ek verklaar dat U woord nie nietig sal wees nie. Dit sal slaag om my te genees, my te lei, my voorspoedig te maak en elke deel van my lewe te transformeer. Ek het U woord in my liggaam, my gesin, my finansies en my toekoms gestuur. Laat dit uitgaan en 'n deurbraak terugbring in die naam van Jesus.